Die reeks se naam is Kyk Weer. Nou, wie van julle kyk rugby of sokker of so iets? Het julle al so 'n game gesien? Nou in so 'n game van rugby, dan as die ou nog 'n drie gaan druk het of hulle het 'n doel geskop en as daai kyk weer, dan is dit so slow motion, nê, wat hulle so en dan. Nou ons gaan nou weer 'n bietjie kyk weer na 'n paar aspekte kyk vanuit die Bybel. En die eerste ding wat ons vanmôre gaan kyk is, ons gaan bietjie weer gekyk na genade. Een pastoor gaan sien eendag een van sy gemeentelede en dit is 'n jong dogter wat nog in die hoërskool is. Was, moet ek so sê, wat 'n fout begaan het en sy het swanger geraak. Wie van julle kyk Sewende Laan? Nou, daar's nog 'n so mooi meisiekie wat nou ook nou so swanger geraak het en toe sy nou, julle ken nie. Maar hierdie ene is nou 'n werklike ware geval. En sy het toe besluit van tussen 'n swanger raak en die kind kry om die kind te hou en self groot te maak. En dis het sy gedoen. Maar in die proses het haar familie besluit, omdat sy hierdie fout gemaak het, mag sy nie naweke uitgaan nie. Mag sy nie lekker dinge doen nie, want sy moet verantwoordelikheid neem oor die fout wat sy gemaak het, en dus moet sy elke keer na die kind kyk. En hy laat my toe dink oor, maar waar is genade in hierdie prentjie? 'N ander geval wat vertel is van 'n wat 'n persoon na 'n predikant toe gegaan het, en die persoon sê vir hom, ek werk by hierdie maatskappy, en ek is baie gelukkig by hierdie maatskappy, en ek doen alles vir hierdie maatskappy, maar ek het iets gedoen wat buiten my jurisdiksie was. Hy het nie iets onwettig gedoen nie, hy het net iets gedoen wat buiten sy jurisdiksie was, om die maatskappy te help. En die bestuur vind toe daarvan uit, en hulle sit hom voor dissiplinêre verhoor, en sê vir hom, en hy kry 'n aanklag teen sy naam, wat op die boeke is, as gevolg van sy dade. En na 'n tyd is sy naam toe weer afhaal van die boeke. Maar as gevolg van hierdie ding, is daar nie meer plek vir hom vir bevordering nie. En hy vra die vraag is daar nou nog vir my 'n toekoms in hierdie maatskappy? Die groot vraag dan daarby is dan, waar is genade betrokke by hierdie hele saak? 'N ander geval is van 'n pastoor wat vertel hoe hy gegaan het en 'n kind aangeneem het. En die kind van 'n babietjie tyd aangeneem het en groot gemaak het. Net soos wat hy sy ander kinders groot gemaak het. Maar as gevolg van al hierdie dinge, was hierdie pastoor meer in die skoolhoof en die sy kantoor en die polisiestasie se aanklagkantoor om hierdie kind te help. En op 'n dag toe roep sy bestuursraad hom in en sê vir hom dat hy asseblief moet een kant toe staan met prediking en pastorale pligte, want hulle, die kerk, is 'n Bybelse kerk, en omdat hulle 'n Bybelse kerk is, wil hulle nie hê dat hierdie ou meer blootgestel moet word aan hierdie soort van dinge nie, want die Bybel sê dat jy eers jou eie huis in orde moet bring voordat jy mag preek. Die vraag wat ek aan daar wil vra is, waar kom genade in?
Want ons allemaal wil graag een Bijbelse kerk wees. Ons allemaal wil graag die rechte ding doen. Nou kom Johannes. Nou sê hy. Johannes 1 vers 16. En uit sy volheid het ons allemaal ontvang genade op genade. Nou, die Bijbel is my baie keer so in 'n prentjie vorm geskryf. En ek kry hierdie prentjie van om genade op genade te ontvang as so iets. Nou, as jy nou 'n lekker surf sessie wil hê, dan gaan jy nou en jy gaan waar daar baie branders is. Maar partykeer dan wanneer jy nou so en ons praat nou in die taal van die surfers, daar kom 'n CT. Nou CT, as 'n CT kom, is dit 'n hele klomp branders op mekaar. Maar hy kan jou lelik vang. Want as jy die een bande oorkom het, dan is daar ewesklik nog 'n bande oor jou, en dan druk hy onder, en as jy weer, dan is daar nog een op jou. En dis die prentjie wat ek kry, soos die golwe wat aankom, oor genade op genade. Dis soos die genade wat die hele tyd na jou toe kan toe kom. Dis op jou, dis die hele tyd daar. Dis die prentjie wat ek kry, wat Johannes daar hierso vir ons wil skets, oor genade. Dat genade so groot is, so wonderlik is, dis dat jy die hele tyd is hier met jou. Maar die vraag is, wat beteken genade? Nou, een pastoor het eendag gegaan en hierdie vraag gevra vir sy sonnaskoolklas. En hy sê, die een dogtertjie sê toe, genade beteken, o God. Hy sê, maar, hoe het jy by dit uitgekom? Sy sê, nee, dit is baie makkelijk. Want elke keer is daar iets gebeur met my ma, iets groot, soos hy laat val die suikerpot, en sy sê, o genade. Hy sê, ander ene het vir hom gesê, nee, genade beteken om te sê, Roger over out. Hy sê, hoekom sê jy so? Hy sê, nee, dit beteken, want Paulus kom in elke by sy brewe wat hy afsluit in die Bybel sê, mag die genade met julle wees, so dit beteken rotje over en out. Maar, ons hoor wat kinders sê, maar weet julle, dat selfs groot mense, ek en jy, nou my kind sê mos, Divan sê, groot mense, hy noem ons mense, en nou sê ek, wat is julle? Nee, hy weet nie wat is hulle nie, maar hy wil nie mense programme kykie. Nou, dis nou ons. Nou, die mense, dis nou ons. Ons verstaan ook nie. Wat is genade nie? Ons sing genade, ons het nou net gesing, daar in die Engelse liedjie, my jou kruis kam, the flow over me. Maar ons verstaan nie, werkelijk waar, wat beteken genade in ons lewens nie? Want as ons genade verstaan, en beleef in ons lewens, sal ons opereer vanuit 'n ander posisie in ons lewens. Hoor mooi wat ek sê. Maar kom ons kyk die algemene oorsig, wat beteken genade? In die Ou Testament het genade beteken om te sê, hoe ek dink jy is okay. Ek like jou. Dis wat genade in die Ou Testament beteken het. Dis om guns beteken 'n positiewe in die Ou Testament ingesteldheid, goedkeuring teenoor daardie persoon. Dit is om 'n goue sterretjie op iemand se voorkop te sit en te sê, "Yes man, jy's okay." Dis wat dit in die Ou Testament beteken het. Maar ook, was dit, en selfs in Jesus' tyd, 'n woord wat gebruik was, om mekaar te groet. En die woord beteken, charis, is die Griekse woord. Nou,
As jy by iemand gekom het, dan het jy vir hom gerus gesê, as jy vir hom baie gesê het, want dit beteken, ek spreek seën en genade op jou lewe toe. Gerus. Mag het goed gaan met jou. Maar so, net so, soos wat hierdie woord, een algemene goed woord geword het, denk ek het het genade, selfs in die kerk, hier, in die kerk, die christelike kerk, een goedkoop woord geword, wat ons nie verstaan nie. Het so makkelijk gebruik ons te sê, ek is in die genade, en oor genade, maar genade is een soveel, een diepere woord van bevrijding, en geneesing, as om net te sê, ek verstaan genade. Want as ons vir genade verstaan, en vanuit die posisie vir genade optree, sal ons anders te optree, teenoor mekaar in die kerk, maar optree teenoor mense buiten die kerk. Want ons sal vanuit die posisie uit optree, van oorwinning, maar genade het verander toe Jesus op die prentjie gekom het. Dis waar genade drasties verander het as om net een woord te geword het om te sê ek aanvaar jou en ek dink jy is wonderlik en om jou te groet. Het genade twee betekenisse wat ek vanmorgen met jou wil stilstaan by. En die ene eerste ding is genade is iets wat ontvang moet word en wat nie verdien kan word nie. So baie van ons dink dat ons die regte dinge moet doen en die regte geleide moet maak in die kerk en die regte handelinge doen teenoor God sodat die genade van God in my lewe meer kan word en sodat ek aanvaarbaar kan word. Want dit is hoe ons in die wêreld opereer. Hoe beter ek is en hoe beter ek hanteer en hoe beter ek wat ook al, hoe meer sal ek aanvaarbaar wees. Terwyl genade sê, jy kan het nie verdien nie. Al doen jy wat? Wat soveel mense kom en dan sê hulle, ja maar ek lei 'n goeie lewe. Omdat ek 'n goeie lewe lei, sal God my aanvaar. Baie ongelowiges praat so, ek doen nie al hierdie goed waarvan julle praat nie, en dit is hoekom ek so sterk oor praat baie in die afgelope tyd in die kerk, dat ons weg moet beweeg van die paradigma van sonde af. Ons het 'n prentjie van sekere goed oor sonde, en eintlik mis ons die hele grootte prentjie van wat is sonde. Want nou kom die wêreld en sê hulle, goed, ons doen nie soos wat julle sê ons doen nie, al hierdie sonde goed. So ek is 'n goeie mens, want ek leef dan nou soos jy, hoor nou mooi, want ek leef dan soos jy, so dis moet ek ook aan hemel toe gaan, want ek doen dieselfde goeie dade as jy. En so dink ons, as ek genoeg kerk toe gaan, as ek genoeg hierdie goed doen, dan sal die Here my aanvaar, en ek sal alright wees. Kom ek sê vir jou, genade, gaan nie meer of minder word, as jy al die regte goed doen vir die kerk nie, of vir God nie. Want wanneer ek kerk toe gaan, of wanneer ek hierdie ander dinge doen, doen ek het nie vanuit, omdat ek moet nie, want soveel mense leef uit skuldgevoel, ek voel skuldig, omdat ek nie in die kerk is nie, ek voel skuldig, omdat ek nie bid nie, ek voel skuldig, omdat ek nie Bybel lees nie, ek voel skuldig, omdat ek nie die regte geleide maak nie, want hulle verstaan nie die taal van genade nie, maar wanneer ek in die genade posisie van God is, gaan ek kerk toe, nie omdat ek skuldig voel nie, doen ek al die dinge, nie omdat ek skuldig voel nie, omdat ek in 'n liefdesverhouding met God staan. Want ek staan dan in hierdie verhouding, omdat ek
onder genade staan. So as jy kerk toe kom en al die dinge onder skuld gevoel, moet nie. Kom kerk toe, doen dinge vir die Heer, omdat jy vir hom lief is. Heer, jy is alles vir my. Die Heer kan nie alles wees vir jou, as jy in een verhouding staan waar jy skuldig is. Want dit werk nie, as jy in een gewone verhouding tussen man en vrou, en die een voel skuldig, hy voel skuldig om vir jou kos te maak, hy voel skuldig om, hoe lang gaan dit hou? Nie baie lang nie. Maar wanneer daar liefde is by betrokke, en ek doen goed vanuit die bron van liefde uit, omdat ek verstaan, dat ek het nie kan verdien nie. Jy sien, Jesus kom en hy vertel hy een story, en dan sê hy, die koninkryk van God werk so, een koning het gegaan, en het 6 uur uit die ochtend arbeiders aangestel om in sy arbeidsveld te gaan werk, en hy het gewerk die hele dag, en jy weet, daar is in Israel kan het nogals baie warm raak, so ek dink hy het beter verstaan, het raak warmer daar as Israel, hoor. En die ons het gewerk in die landerij, jy weet, dit is harde werk, hy het gesweet, hy het rechtig hard gewerk, en 6 uur die aand, of kom ons sê 5 uur die aand, toe gaan die koning en hy gaan stel nog mense aan, om ook te gaan werk in die koninkryk, in die arbeidsveld, en by huistoortijd, toe betaal hy allemaal die selle bedrag, en die wat sy hier beginne werk het, klaar toe en sê, maar hoe is dit moontlik, dat toe ons so lang gewerk het, en nie ons het so kort gewerk, dat hulle dieselfde bedrag kry, want Jesus vir ons laat verstaan, dit is waar oor genade gaan, dit gaan nie oor ons nie, maar dit gaan oor God wat genadig is, en dat hy die hoeveelheid, God is een rechtvaardige God, want hy kom oor genade, en soveel soos wat hy vir jou gee, maak jy saak, wanneer jy in die arbeidsveld ingetreed het, soveel sal hy gee vir die een wat net op die nippertjie die genade ontvang het, want God sal altyd rechtvaardig genade uitdeel. Maar nou kom Paulus, en nou sê hy, in Romeine, genade kan jy net ontvang, deur geloof. En hy verduidelik also, hierdie stelling, van Caesar, wat gekom het, en op sy verjaarsdag, dan sê hy vir die soldaten, hoe, omdat ek verjaar, gaan ek nou vir julle genade betoon, deurdat julle kan afwees. Maar, my genade gaan nog verder, dit wat jy nie verdien nie, ontvang jy, dat ek vir jou een dubbele bonus daarmee saamgee. En Paulus kom en hy sê, nou kom hierdie hele ding, van dit wat ons verdien, want onthou die soldaten het dit nie verdien nie, hulle het ontvang deur genade en een dubbele. Nou kom Paulus in Romeine en hy sê, julle ken die gedeelte, Romeine 3, sê hy, want die loon van die sonde, dit wat ons moet verdien, is die dood.
Dis wat ons moet doen. So al het jy net een fout gemaakt in jou hele leven, want as jy denk, jy is hier prachtige mens, wonderlik, maar jy het hier een fout gemaakt in jou leven, maak jy saak wat het is nie, is die verdiende loon die dood. Maar nou kom genade, die ons geloof in Christus, want ons verdiende loon is die dood, maar die genade en geloof in Christus is die eeuwige lewe. So ons staan op een ander plek en as gevolg van dit, hierdie positie wat ons onszelf in positioneer is in die koninkryk dan van God, in die genade van Jesus Christus, en omdat ek in die genade van Jesus Christus in sy koninkryk staan, leef ek hier die lewe van vergifnis, leef ek hier die lewe van oorwinning, leef ek hier die lewe van uitreiking, leef ek hier die lewe van vooruitgang, leef ek hier die lewe van toekomst, leef ek hier die lewe van bevrijding, leef ek hier lewe van vrijheid, leef ek hier lewe van liefde, want ek staan nie van die onder die gesag van die dood in hierdie wereld nie, maar staan onder die positie van Jesus Christus in genade. Kan julle die verskil sien? Hoekom genade so belangrijk is en dat ons het moet verstaan in ons levens? Want as ek dit is, begin die natuur van Christus in my lewe te manifesteer. Want dan is dit nie meer die verdiende natuur van dood wat manifesteer in my lewe nie, maar die natuur van Christus, want is genade in die geloof in Christus, want ek kan nie myself red nie, maar my geloof in Jesus Christus, wat vir my gesterf het, dat hy my skoon was, is genade. Die vraag is, genade is een geskenk, is een gave van God, sê die Bybel. Wat maak jy daarmee dagliks? Dis die probleem. Ek het nou die dag, ek sê altyd vir julle wat Gandhi gesê het. Gandhi het gesê, I like your Christ. But I don't like your Christians. En toe ek die verder laaste stelling gelees, gekry wat hy toe ek gesê, toe sê hy, if people would live like Christ, India would be today Christian. Dis 'n baie harde stelling. Wat as ons, ek het ook een Facebook ding gelees, en die persoon het gesê, baie keer is die vriendelikste mense, die met tattoos, maar die mense met die meeste veroordeling in die kerk. Hoor julle? En weet julle wie versprei hierdie post? Is allemaal wat op my Facebook nie Christen is nie. En toe besef ek om te praat oor, ons as hierdie gemeente moet beweeg vanuit die positie van genade uit. Want is nie ons taak om mense te oordeel nie. Dis nie ons taak om 'n label op mense se voorkop te sit nie. Dis nie ons taak om mense te oordeel nie. Maar dis ons taak om mense lief te hê, omdat ons mense lief het deur God se genade. Dis die opdrag wat God vir ons gegee het. Maar heel eersens wil ek begin. Verstaan jy God se genade in jou lewe?
Want genade, wil ik mee afsluit, is een werk, werkende, ik wil het zo stel, woord. Dit moet werk in mijn leven. Soos wat die tekstvers sê, genade op genade, dit is gedurig een proces in jou leven, wat in jou leven inkom, soos die branders, en glo my, branders kan jou ontend die in mekaar spoel, so moet genade jou spoel, en oorspoel, elke dag, zodat die genade jou skoon sal spoel, zodat net die liefde van God een realiteit in jou leven sal wees. Ek wil jou uitnooi vanmorgen, dat jullie allemaal samen met mij zal staan en net vanmorgen vir die Heere dankie sê vir genade en het vat tussen Heere, daar die genade vat ik in die geloof en ik maak het vanmorgen myne. Kom ons staan en daar waar jy staan in jou eie woorde, ek wil, dan sal ek net afsluit my gebed, sê vanmorgen vir die Heere dankie vir genade, want as het nie was vir Jesus Christus nie, sou daar nie vir ons hierdie plek gewees het nie. So vanmorgen sê jy vir die daar, baie dankie. Heere, ons kom vanmorgen en ons sê vir jy baie, baie dankie vir genade in ons levens. Ja, Heere, dit het betekent, Jesus is goedkoop woord geword, maar die dierprys, dierprys was betaal, sodat daar vir my en vir elkeen in die gebouw genade kon wees. En ja, as hier iemand vermoorde is, wat nie genade verstaan nie, wat of gevoel het, dat hy die goedkeuring die verdienste moes gekry het, bid ek vermoorde vir genade in hulle levens, vir vryheid, vir vrymaking, in Jesus Christus in naam. En Heer, ons sê vir ons, kan nie anders is om een dankbare hart vanmorgen te kan hê, oor die genade van Christus in ons leven sê. En die gemeente sê, amen en amen. Mag jy een leven leef vanuit genade uit. En mag die genade van Christus in jou leven toeneem.